Die voorgestelde nasionale minimumloon is al 'n geruime tyd lank 'n tamaletjie vir die betrokkenes wat daaroor moet besluit. Nou dat uiteindelik op 'n bedrag ooreengekom is, een waaroor sakeleiers, die regering en georganiseerde arbeid saamstem, kan die vakverbond Kusatu dalk 'n stok in die wiel steek. Die minimumloon in Suid-Afrika sal vanaf Mei maand volgende jaar R20 per uur wees. Kusatu het woedend hierop gereageer en die regering daarvan beskuldig dat hy agteroorbuig vir die private sektor. Maar lê die werklikheid dalk iewers in die middel? Die vakverbond Kusatu hou voet by stuk dat R20 per uur nie eers genoeg is vir 'n karige bestaan nie. Maar die ekonoom Mike Schuessler sê dit lyk vir hom of Kusatu eintlik politieke punte probeer aanteken omdat hy deur ander vakbondfederasies bedreig word. Die vakbonde gaan al hoe meer radikale goed moet sê, terwyl dit nie nodig is nie om lede te hou. Want ons moet onthou, 'n vakbond wese, 'n vakbond amptenaar is ook maar iemand wat wil geld maak. Hulle is ook eintlik inherent entrepreneurs en hulle is inherent mense wat daar is om werkers te help en hulle moet almal teen mekaar meeding en al hoe meer radikaal klink. Schuessler sê daar is reeds min sektore met 'n minimumloon van minder as R20 per uur. Hy stem saam met ander ekonome dat die instelling van die loon tot werksverliese gaan lei. Hy sê Suid-Afrika kan dit kwaliek bekostig en ander oplossings moet gevind word. Maak dit sin dat ons die motorbedryf wat 34.000 mense in diens het, so 20 miljard gee, moet ons dit dalk nie aan die boerderbedryf gee wat 800.000 mense in diens het nie en dit dalk omskep. Maar dit is ook 'n politieke vraag want die boerderybedryf word as wit gesien en die motorbedryf word as internasionaal gesien en iets wat ons graag wil hê. Maar ons vergeet dat dit robotte is wat aan die een kant werk en ons is besig om te dwing dat die ander ouens ook al meer met robotte werk. As ons daai storie kan begin oordink en anders maak, dan sal ons baie meer mense kan help. En dit is die regte help